Dag sê Kerels en welkom by nog 'n episode van Blokman Basics. My naam is Edu van Boer en Butcher en vandag gaan ons gesels oor varkwors. By my op die tafel het ek varktrimmings. Dit is nou dele van die vark se skouer, dele van die vark se bout waarvan ons graag wors maak en dan het ek ook spek hier tussenin. My spek en my vleis verhouding is so 70-30%. Ek sal nie vreeslik veel oor dit gaan nie, maar ook nie minder nie. Wanneer die vark dan nou gemaal word vir die wors, dan lyk hy min of meer soos hierdie. Die kruien bestanddele wat lekker saam met varkwors gaan. Natuurlik is jou salie, sage, roosmaryn, swartpeper, mosterd. Ons maak 'n Wiltshire pork resep hierso by Boer en Butcher wat baie gesog is. Ons vul dan die wors in 'n hog casing, soos hulle sou sê, of 'n varkdarm. Hy so 30 na 32 mm in deursnee. Dit is jou dikker wors. Jou dunner wors, hoofsaaklik skaapdarm, 26-28 mm, sou ek sê is jou medium skaapdarm wors. Nou, een van die goed wat ek my as 'n klein seentjie kon verkyk het na 'n slaghuise is hierdie wors wat so gevleg is, so 3 bymekaar, wat jy so in die vertoonkaste of die koelkamer se ruitte gesien het en ek het dit gelaf. Ek het altyd gewonder, hoe kry hulle daai 3 worsies dat hulle so te mekaar sit? In elk geval, ek gaan nou vandag vir julle wys hoe ons die wors vleg. As jy hom afdraai, jou wors moet jy afdraai soos dit. Ons kom nou by die vleg. Jy moet hom afdraai. Nou is dit netjiese porsies wat jy kan bedien vir jou kliënt. Wanneer jy hom net so sou los en jy kom nou en jy sny hom net met 'n mes in lengtes en jy verpak hom, dan druk daai vleis teen die kante uit en dit lyk onnet. So ek gaan nou vir julle wys hoe om daai vlegmetode te doen. Baie excited vandag. Goed, so jy begin deur die wors so palmbreedte in jou hand te laat lê. En dan knyp jy hom af. Dis jou eerste een. Dan beweeg jy aan en jy kry nog 'n lengte van die wors in jou palm se breedte en jy knyp hom weer af. Dis ook lekker om die wors so te meet op jou palm se breedte want so kry jy al jou worsies dat hulle ewe lank is. Dit lyk ook netjieser in die verpakking. En dan jou derde ene doen jy presies dieselfde. Dan gaan jy terug. So daar het ons nou 3 worsies. Dan gaan jy terug en jy vat daai voorste 2 en jy maak basies 'n loop. En dan jy ryg hom basies deur. Jy druk hom weer deur aan hierdie kant en jy maak weer so 'n palmbreedte merk en weer 'n palmbreedte merk. Dit gaan jou volgende link wees. So jou volgende link, jou volgende worsie sal jy dan deurvat, onderdeur, jy onthou nou, so staan onderdeur, en dan kom jy weer terug op jouself, en daar is jou volgende. Daar is jy nou besig om jou volgende loop te bou. Weer palmbreedte, en jy draai hom dan om vir jou 'n lissie te skep, en so herhaal jy hierdie proses. Hierdie vlegmetode sou jy nou kon toepas op worssoorte soos chorizos. As jy chorizo sou maak, dan kan jy ook hierdie metode gebruik voordat jy dit nou sou rook. Maar oor die algemeen gebruik ons dit hoofsaaklik vir vars wors wat ons in die winkel aan mense verkoop. Right, daai laaste enetjie gaan nie 'n volle link wees nie. So ons gaan hom net so afdraai. Is lyk te sleggie. Daar het jy dan jou Rapunzel varkwors vlegsel. Wat ons nou sal doen is nadat ons om 'n dag op wat in die koelkamer gehang het, sal ons met 'n mes netjies hier tussen ingaan en hierdie groepering van 3 worsies op 'n knoop van mekaar af skei, sal dit verpak. En dan varkwors braai kan jy 'n bietjie langer braai omdat jy daai spekinhoud het, daai spekinhoud wat lekker lank ferm bly uit 'n hoë smelttemperatuur. En hy gaan natuurlik ook baie goed saam met mash en 'n bietjie gravy. Tot volgende keer.